Hi, welkom by die VitaDay woordskool. En vandag is ons tweede video op 'n baie baie groot onderwerp, die opvolg van die vorige tema oor die weggraping. Baie dankie aan almal wat tot dusver reageer het op die op die vorige weggrapingsvideo. Ek het drie soorte uh, reaksies ontvang. Die een soort was die mense wat gesê het baie dankie vir die leering oor die wegraping ons het dit vreeslik waardeer en dit was nodig en ons het baie gewonder en so aan. Dit is die een soort maar gaan ek wil net nou iets oor daai tipe reaksie sê net gou aangaan na die ander. Die volgende soort reaksie was een dit was by verre die minderheid van mense wat gesê het ek stem glad nie met jou saam nie einde van storie. Julle môre, ons פארbaar begrip, verstaan dit? Presies. Nie probleem daarmee nie. Die derde soort reaksie was eintlik die mees kosbare reaksie. En dit het gekom van al twee hierdie groepe mense, mense wat gesê het baie dankie, ons stem saam en van selfs van die groep van mense wat gesê het ons stem nie saam nie. Hierda't 'n derde reaksie gekom. En dit was mense wat gesê het nee, ek weet daarmee of ek met jou saamstem nie. Ek is baie dankbaar oor die bedieninge van die verlede hier op Vita Day hoordkom. Ek weet nie of hierdie heeltemal reg is nie en, en dit het my opgeval, het 'n paar kykers gesê, my opgeval jy het geen skrif gedeeltes gebruik om jou antwoorde te staaf nie. Dis is eintlik maar net opinies en nie die lering van die skrif nie. Dit was briljante reaksie. En dit was ook die regte reaksie. Maak nou nie saak of jy nou saamstem of nie saamstem nie. Ons wil by die punt kom die een wat ek as prins en doe bewus vir my het met die vorige video om te sê kom ons gaan kyk na die skrifte en na skrifinterpretasie, maar waarvoor ek gewag het was in die reaksie dat mense wat sê maar daar is 'n wegraping en hier is die skrifte wat dit ondersteun of mense wat sê sjoe uh, ek hoor wat jy sê, maar wat van Johannes soveel en Matteus soveel en Tessalonisense soveel. Dis net waarvoor ek gewag het. Baie dankie dat jy so gereageer het. Ek het dit teruggekry so ek wil daarop reageer. Maar ek wil net ietsie sê oor die eerste groep, die mense wat gesê het ons uh, baie dankie ons stem saam, ons voel ook so. Ek het 'n ehm um, hoe sê mense voorgevoel of vermoede, daar is die woord. Ek het 'n vermoede dat baie van hierdie mense stem met my saam dat daar nie 'n wegraping is nie. Nie omdat hulle die skrif ken nie, maar bloot omdat hulle grootgeword het met die feit dat daar nie 'n wegraping is nie. Nou, jy ondersoek gou-gou jou eie hart hoe jy gestaan teenoor die vorige video. En as jy nou een van die mense was wat sê ja, dankie, jy stem saam met my en jy's nou bly dat daar nog iemand met jou saamstem, ondersoek net, is dit Omdat jy saamstem met die antwoord as waar of is dit bloot net die ondersteuning van hoe jy groot geword het en disselle kan 'n mens natuurlik sê met die mense wat sê ek stem nie saam nie. Stem jy nie saam nie want jy is vasoortuig dat dit is wat die skrif sê of stem jy nie saam nie want dit is bloot net hoe jy groot geword het daar is 'n wegraping en dit moet so wees dit kan anders wees. Nie. Wat ons weer terugbring met die derde punt. Die derde punt is wat sê die skrifte. Dis die belangrike deel. So ek wil nou daarna gaan kyk. Nou ek aanvaar dat dit 'n langer as gewoonlik video gaan wees. Ek wil nou nie graag die video deel in nog twee dele dat ons nou 'n wegraping 1, 2 en 3 het nie. Ek probeer dit nou maar in hierdie video net saamvat. So kyk dit terug, lees dit terug, kyk na die skrifte. Eerste gedeelte wat ons nou gaan kyk Es Matteus 24. Die eene net daarna wat nou ons gaan kyk is uh, is Johannes 14, dan gaan ons kyk na 1 Korintiërs 15 en dan gaan ons na Paulus se skrywe aan die Tessalonisiense. So, kom ons kyk. Matteus 24, die die hele agtergrond of die die mm, die setting dan nou, die konteks So kyk nou vir oggendwoorde. Die konteks van hierdie hele hoofstuk het te doen met oordeel en die wederkoms. Baie duidelik, hoef nou nie 'n teoloog te wees om dit reg te lees nie. Dit's baie duidelik daar. Ehm um, Matteus 24 is die gevolg van Matteus 23. Klink als logies. Ehm um, Matteus 23 is nog dis alles een gesprek. Jesus is besig met uitsprake en dit bou op na 'n baie belangrike gebeurtenis, 'n gebeurtenis is die kruisiging en die opstanding wat net daarna volg. Vir so, in Matteus 23 kry ons Jesus se baie baie fel woorde van oordeel teenoor die Fariseërs. Wat as sogenaamde geestelike leiers mense verlei en wegtrek van God, van God af. En hulle gebruik Dis die, die ergste ding. Hulle gebruik die woorde van God om mense van God af weg te trek. En Jesus reserveer vir hulle in hoofstuk 23 geweldige woorde van oordeel wat wat die Engels het 'n lekker woord daarvoor, dis cringing, absolute krenkende, cringing woorde wat Jesus daar gebruik. Nou gaan hy, hy gaan aan uit dit uit begin hy met hoofstuk 4 wat ons nou ken as hoofstuk 24. En hy het uitgegaan van die tempelvertrek en sy disippels het nader gekom en hom die geboue van die tempel gewys. Nou, en hy eerste 10, eerste 14 versies uh is is die gesprek begin deur die disippels wat sê: "Kyk net hoe wonderliks hierdie tempel. Jesus, wat dit gebruik dadelik om net met sy lering aan te gaan." En hulle sê: "Julle dink die tempel is wonderlik. Ek sê vir julle, Nie twee stene op hierdie tempel gaan agterbly nie. Hierdie tempel gaan totaal en al verwoes word. So daar begin dit. Dit was alles skriwende woorde. Nou jy sal nou verstaan dat elkeen van hierdie indelings in Matteus 24 kos baie deeglike studie en aandag om daarna te gaan kyk as ek Matteus 24 in geheel sou hanteer op 'n video soos hierdie, dan sou dit 'n taamlike video gewees het en dit ons dalk nie uitgekom waar ons wou nie, maar ek wil net jou aandag daarop trek. So vers 1 tot 14, vers 15 in in die ou Afrikaanse Bybel sal daar 'n opskrifie staan en die opskrifie sal wees: Die profetiese rede vervolg: Die groot verdrukking. En dan verduidelik Jesus van verdrukking wat gaan kom. Nou nou moenie nou dink as jy nou hier lees van die groot verdrukking dat dit nou dit pas nou soos 'n gasket op die baie bekende of gewilde term die groot verdrukking nie daar's mense wat die woorde die groot verdrukking gebruik om te verwys na Openbaring se 7 jaar van verdrukking en die gebruik van die teks en die skrif daar is net verwronge So, waarvan praat Jesus as hy van die groot verdrukking praat? Praat hy van die moderne idee van groot verdrukking wat gaan kom waarvan gelowiges verlos gaan word, soos baie mense sê, kwansies Openbaring sê, maar nie sê nie. Dit 'n ander video. Houer kan jy ook skryf as jy wil, dit sal goed wees. Maar Jesus maak dit net baie duidelik dat soos Openbaring hoor hierdie kom my weergawe, soos Openbaring herhaaldelik sê en telke male sê word die satan oorwin aan die kruis. En tussen die kruis en die opstanding en die wederkoms noem die Bybel, die Bybelse term daarvoor is 'n kort tydjie. Kan jy glo? Nê, nee? die Bybelse term vir opstanding, die tydperk tussen opstanding en wederkoms word genoem 'n kort tydjie of die ander woord wat gebruik word is die laaste dae. Die laaste dae het aangebreek met die opstanding van Jesus en vind sy voltooiing in die wederkoms. En die wederkoms is vas en seker. En tussen hierdie twee, die opstanding en die laaste dae, is daar iets wat Jesus noem, die groot verdrukking. En in Openbaring ehm um, sê dit so. Sê dat die Satan word gebind. Die werk van Christus aan die kruis het die Satan gebind. Maar dan is hy vir 'n kort tydjie losgelaat. Dis nou dis een manier om dit te beskryf en as jy meer daarvan ou wil hoor oor hoe Openbaring en sy unieke skryfstyl werk, ons het videoetjies op hierdie kanaal oor Openbaring gedoen en jy kan 'n bietjie daarna gaan kyk, maar ek sê nou self, dit is 22 hoofstukke wat in 10 sessies ingedruk is. Daar is 'n boekie beskikbaar, Openbaring ontsluit wat baie meer inligting gedetailleerde, feitelik vers vir vers eksposisie van die boek gee in die lig van wat God se boodskap daar is. So Jesus verduidelik dat daar baie swaar tye kom in wat Openbaring sê 'n kort tydjie of die apostels praat van die laaste dae, van die oomblik van die opstanding tot en met die wederkoms. En die interessante ding is dat Jesus dit baie baie duidelik stel dat die gelowiges daaraan onderwerp onderworpe is. Nou jy kan jy kan maar gaan glo of gaan lees self eerder kan gaan, gaan lees dit self hy sê uh, ek dink mos sommer net vinnig ek kom net my oë opval want ek wil eintlik by die vers uitkom waar ek wil dis vers 40 ek is nou by vers 19 maar vers 19 sal sê maar wee die vroue wat swanger is en die wat nog soek in daardie dae en bid dat hulle vlug nie en dan sê hy nie op die sabbat of op die winter mag plaasvind nie en en die hele met wie's die hele met wie hier van wie Jesus praat wel vers 1 van hoofstuk 24 sê Hierdie Jesus het uitgegaan van die tempelvertrek en sy disippels het nader gekom om hom die geboue van die tempel te wys en Jesus sê vir hulle. So wie's die hulle van vers 19? Dis die hulle van vers 2. Wie's dit? Die disippels. Hier is 'n baie persoonlike gesprek wat Jesus met sy disippels het en sê: "Verstaan julle dat daar moeilike tye oor julle gaan kom?" Is dit die eerste keer dat Jesus dit sê? Nee, dis die Hoeveelste keer dat Jesus dit sê, al vier evangelies beskryf dit onnodiglik in detail vir <laughs> die meeste gelowiges. Nie nodig om dit so te sê nie, maar onnodiglik in detail. En hier bevestig Jesus dit net weer eens. En sê dit dat hele vlug nie sou plaasvind nie. Was dit vreemd vir die apostels? was dit vreemd vir hierdie disippels net nadat Jesus opgeslaan het en die vervolging op hulle toesak en dit aangehou het angehouwit en aangehou het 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 tot die jaar 2020 en nog steeds aanhou is dit was dit vir hulle vreemd nee was nie vreemd nie was dit uh, lekker Nee, nee, dit was nie lekker nie. Hekkom dink jy skryf Petrus iets soos broeders moenie moed verloor in hierdie moeilike tye nie. Hoeos hulle so skryf? Want jy kan moed verloor in die moeilike tye. En Petrus skryf so kosbaar en pastoraal en sê weet julle nie dat net soos goud getoets moet word vir egteheid, so moet julle geloof ook getoets word vir egteheid in beproewinge skryf hy hou moed broers hou moed bly getrou tot die einde toe sê Jesus vir die klein gemeentetjie sê hulle gaan julle vervolg hulle gaan julle in die tronk gooi en hulle gaan julle selfs doodmaak maar hou aan tot die einde toe is die boodskap niks anderste wat ons lees in Matteus 24 niks anderste so Ons gaan dan ehm um, dan dan het ons nou vers 1 tot 14 ons het 15 tot tot 28 ehm um, waar jy sê praat van die swarkry en die oordeel van God. Swarkry op die wêreld insluit en in die gelowiges, maar die oordeele van God wat natuurlik dubbel so erg op die wêreld is, maar geweldige verligting bring vir die gelowiges. Dan sien ons die volgende indeling is vers 29 tot eh uh, vers 35. Die profetiese rede vervolg sê die opskrifte in my Bybel die koms van die seun van die mens en Jesus behandel die wederkoms. Die woorde wederkoms kom oor en oor voor. Die woordweggraaping nooit nie maar jy weet dit seker, nê. Nee. Goed, daar's geen sprake hier tot dusver nog dat op enige plek hier gaan God inkom, nêrens, nie in een van hierdie skrifte nie. Gaan God inkom en dan gryp hy die gelowiges en verlos hulle op en maniere en dan en toe maar Jesus gaan nou nog kom ergens in die toekoms niks van dit nie as net een ding wat vas staan tussen tussen die uh, opstanding en die wederkoms en dis die wederkoms uit hierdie skrif wat dan die vraag waaroor baie van julle vir my geskryf het in Matteus 24 maar van die dag en die uur weet niemand nie dis die koms van Christus die wederkoms dis al wat bespreek word ook die engele van die hemel, maar net weet nie, maar net my Vader alleen. En net soos die dag van Noag was, sal so sal ook die koms van die seun van die mens wees. Dis wat Jesus sê. Nou nou weet ons nou nog nie wat bedoel hy daarmee. Ons gaan nou uitvind en hy gaan dit verduidelik, maar ek wil net jou aandag net breek hier. Net sê, so Jesus sê, mm, Kom ek vertel julle hoe is die wederkoms? Dit gaan wees soos in die dae van Noag. Nou Jesus se gebruik van hierdie voorbeeld het in die harte van die disippels onmiddellik dis so's 'n dis so's 'n prentjie. Hulle sê 'n picture is worth a thousand words. So Jesus gebruik die woord Noag en en dit het onmiddellik hordes konnotasies en verduidelikinge sonder dat Jesus dit hoef te verduidelik. Dit is klaarduidelik wanneer dit kom uit hulle kultuur en uit hulle groot word en uit hulle lering en verstaan van dit wat in Genesis staan met die sonvloed en Noag. Verstaan dit. Klaar. So dit is baie effektief van Jesus om dit in te bring hier. So Jesus sê, net soos in die dae van Noag was, so sal ook die koms van die seun van die menswees en dan verduidelik hy. Hy sê, want Belangrike woord in die Bybel, omdat, want, sodat, maar, daai voegwoordjies. Kom maar aandag gee aan hulle want net so hulle was in die dae voor die sonvloed toe hulle geëet en gedrink het getrou en in die huwelik uitgegeet tot op die dag van Noag in die ark ingegaan het nou die hulle waarvan Jesus nou praat is nie Noag in sy gesin nie jy kom maar kyk daai die hulle waarvan Jesus praat was die mense buite Noag in sy gesin. Die samelewing, die wêreld wat Noag teëgestaan het, wat hom gespot het terwyl hy die ark gebou het. Die hulle wat nie in die ark ingegaan het nie. Net 8 siele het in die, acht, in die ark ingegaan. Net 8 siele is gered. Die res is almal verwoes. En wie dit meegewerk? Nie die duivel nie. Ho direk. Hulle oh, is konflikterende skrif hierdie, maar dit is waar, maar dis wat hier staan, so volg my. Ek wil hê jy moet hoor wat ek sê en saam met my volg en self oordeel, lees ek reg. sien dis belangrik. Want op die vraag lees ek reg is die volgende vraag, verstaan ek reg? En ek wil hê jy moet dit saam met my doen. So hulle het geëet en gedrink. Hulle het in 'n huwelik uitgegee. Hulle het net gewoon aangegaan terwyl Noag um hierdie roeping van God gehad het om die ark te bou en hy mense probeer waarsku dat die oordeel van God aan die kom is. Dis die die verhaal waarin Jesus terugwys. En niemand het hulle gestuur aan Noag nie tot die reënval. En toe hoor nou hier vers 39 en dit nie verstaan het hulle het nie verstaan tot of voordat die sonvloed gekom en almal weggevoer het nie jy kan sê maar die nie verstaan wys waarskynlik op noag en die wêreld jy kan sê maar die wêreld het het nie verstaan nie hulle het, hulle wou nie verstaan nie maar Noag wat na God geluister het, het ook nie alles verstaan nie. Jy kan dit ook sê. Maar maar o, ek wil jou ek wil een woordjie vir jou uitlig hier wat baie mense mislees. En dit is En dit nie verstaan het voordat die sonvloed gekom en almal weggevoer het nie. So sal ook die koms van die seun van die mens wees. En die gebruik van die woordjie weggevoer hier het niks met wegraping te doen nie. Die woordjie weggevoer beteken verwoes, weggevee. Die mense is deur die son vloed weggevee. Kyk, en nou aan jou Bybel en lees dit versigtig en sien en nou die groot een waaroor mense vra want mense vra my van af vers 40 af in en dan dink ek maar het jy hulle vers 39 mooi gelees want die analogie wat Jesus gebruik die gelykenis die voorbeeld is direk en dis die konteks jy moet dit uit dit uit sien anders as jy nie dit verstaan nie dan gaan jy dit mislees dan sal daar twee op die land wees Die een word aangeneem en die ander word verlaat. Nou, dis 'n kosbare ding wat hier gebeur. Daar is twee aksies wat uitgevoer word. Nou, daar's twee verskillende maniere om na die woorde aangeneem en verlaat te kyk met bietjie nuances van Grieks se betekenis woortjies wat die woord weggelaat of byvoorbeeld het het ander nuances ook as net om weggelaat of gelos te word. Die woord weggelaat word gebruik byvoorbeeld om te sê ehm um, Jesus roep die disippels en toe het hulle nette agtergelaat. So dit is dis gelos een kant. Maar die woordjie, dieselfde woord vir wat weggelaat gebruik word, word ook gebruik as vergifnis en uh, Jesus se woorde Vader vergeef hulle want hulle weet nie wat hulle doen nie sien ek praat van nuances in die Grieks daar nou, is twee maniere om daarna te kyk ek gaan nou net die makliker manier gebruik omdat ons nog by die ander skrifgedeeltes bly uitkom um, en dit is vers 40 die een word aangeneem en die ander een word verlaat daar's twee aksies Die woordjie aangeneem, ek gaan ek gaan nou dit op een manier benadering daarbey bly. Aangeneem en verwelkom. Daar's twee mense wat op die land werk. Die een word aangeneem en verwelkom. Die ander ene word weggevoer. Dis twee aksies. Daar's nie een aksie daarin nie. Sien, die die leer van die wegraping sê daar's net een aksiedag. Dit is die aangeneem. Dit is nou soos my video begin het, twee ouens werk op die land want dis ook groot geword het met flieks soos ehm um, Left Behind. Jy het 'n idee van die fliek Left Behind, dis om te sê, hier's twee ouens besig om te werk. Woeps, verdwyn een en hy's weg. Dis die wegraping en die ander een bly agter. Dis nie wat hier staan nie. Dis glad nie wat hier staan nie. Hier word gepraat oor Wanneer die seun van die mens kom, dan is daar 'n onsaglike ding wat gebeur. Die skape word van die bokke geskei. Die een word verwelkom, gaan in die rus van die Here. Die ander ene word weggevoer, soos die mense deur die sonvloed weggevoer is. En dit is oordeel. Twee vroue sal by die meulmal, die een word aangeneem en die ander word verlaat. Waak dan, omdat jy nie weet watter uur die Here kom nie en die kom waarvan hier gepraat word in die konteks van Matteus 24 is wederkoms. Daar is nie 'n ander koms, 'n sibkoms of 'n voorskou van 'n koms wat plaasvind uit hierdie konteks nie. Kan dit nie hier uitlei nie. Ek lees dit nie daarin nie alhoewel ek daarmee groot geword het is dit nie daarin wanneer ek die kritiese vraag vra is nie wat die teks sê nie so baie belangrike ding maar weet dit vers 43 as die huisheer geweet het in watter nagwaak die dief sou kom sou hy gewaak en nie toegelaat het dat in sy huis ingebreek word nie daarom moet julle ook gereed wees van die seën van die mens kom op 'n uur dat julle dit nie verwag nie ja die idee van inbreuk wegvoer. Dif kom in en hy steel en hy voer weg. Dis 'n snaakse beeld om te gebruik met die wederkoms. Maar dis 'n beeld wat bevestig word deur baie ander gelykenisse van Jesus en dit is dat met die wederkoms is daar mense wat vir ewig hulle lewens gaan verloor. Waak dan dat dit met jou nie gebeur nie. Dis die boodskap Matteus 24. Goed. Dit is die 1. Kom ons gaan na die volgende een toe. Mense vra vir my wat van Johannes hoofstuk 14 en dan die een die een spesifiek het in die algemeen verwys na Johannes 14 en die ander een was nou gesê die eerste 3 versies van Johannes 14. Goed, kom ons kyk nou Johannes 14. Onthou ons sê dis nou tradisioneel die skrifwys wat gebruik word om wekgraaping te staaf. Ek sê kom ons gaan kyk na die skrifwys en kyk of ons dit daarin lees. So die eerste ding wat ons wil doen is ons wil vasstel wat staan daar? Wat's die boodskap van dit wat daar staan? As dit nie daar staan nie, dan is ons argument dan heen. Ons argument staan of val op die basis waarop ons dit bou. So as jy sê die gras is groen en hier's die skrif om dit te staaf en die skrif sê nie dit nie dan is jou stelling daarmee heen nê nee? goed ehm um, Johannes 14 vers 1 laat julle hart nie ontstel word nie glo in God glo ook in my waarvan praat Jesus kan jy die vraag antwoord sê jy nie die vorige hoofstuk gelees het nie en dis die punt dis die hele punt jy jy kan nie na Johannes 14 gaan kyk as jy nie weet wat staan in Johannes 13 nie As jy nie weet hoe sluit dit af byvoorbeeld uh, Johannes 13 sluit af met die woorde waar uh, Jesus uh, waar Petrus vir Jesus sê um waarom kan ek nie volg nie ek sal u my lewe gee en Jesus sê jy sal nie jy gaan my 3 maal verloën en vers 14 begin direk daarna met die woorde laat julle hart nie ontsteld word nie en jy dink oké okay, oké okay, wag dit verander alles want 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 Waarvan praat Jesus in die gesprek met Petrus en Jesus, wel hy praat van sy kruisiging. Dis 'n baie belangrike ding dat dat van hoofstuk 12 af die koringkorrel wat moet val in die grond en moet sterf, waarvan praat Jesus? Die kruisiging. Waarvan praat hy in hoofstuk 13? Hoekom was hy die dissipele se voete en wat is die vooruitskouing en die spanning wat opbou tot 'n crescendo? Wat het, wat het dit ten doel? Wat is die fokus hier? Antwoord is die kruisiging. Um, sê, en je Petrusie, hy sê ek sou volg, waai nog kan kan gaan. Jesus sê, "Julle kan my nie nou volg nie." Petrus sê, "Ek sou wel hoor om te volg." Waarvan praat Jesus? Die kruisiging. Weet Petrus dit? Waarskynlik. Hy want hy sê, "Maar ek sal my lewe gee vir u." En Jesus sê nee, Peter, nie op Petrus se self nie. Jy sal nie. Sê maar dat jou hart nie onsteld word nie. Waarvan praat Jesus? Die kruisiging. Goed. As dit die konteks is van wat ons nou gaan lees en dit is kom ons kyk wat staan daar. Vers 2 In die huis van my vader is daar baie wonings. Of jy kan sê as jy nou na die Grieks gaan kyk, dan kan jy ook gesê in die huishouding van my vader is daar baie plek. As dit nie so was nie so ek vir het vir julle gesê ek gaan om vir julle plek te berei twee vrae die hele idee van die huishouding van God is radikaal en revolusionêr in Johannes 1 vers 12 staan hierdie woorde ja, hy het na sy eiendom gekom vers 11 en sy eie mense het hom nie aangeneem nie maar vers 12 almal wat om aangeneem het en hulle het uit die mag gegee om kinders van God te word. Nou die idee van kinders van Abraham dis een ding. Daarop het die mense hulle vreeslik beroep in Johannes 8, jy kan die konflik al lees tussen die Jode en Jesus. Maar die idee van kinders van God, dit is soos die jong mense nou sou sê, next level. Kinders van God, deel van die huishouding van God. Dit's die eerste ding wat op die tafel is. Dit is waarvan Jesus praat. Johannes het sy evangelie en Johannes begin daarmee en afgesluit met dieselfde gedagte. So, die huishouding, om deel te wees van die huishouding. Jesus sê, ek wil julle net iets vertel. Onthou ons praat oor die kruisiging, die krisis van die kruisiging onmiddellik wat nou voor hulle lê. Jesus sê Uh, die huishouding van my vader het baie plek. Ek gaan om vir julle plek te maak in die huishouding van God. Dis wat daar staan. Waarın gaan hy om plek te maak? Waarvan praat hy? Waarvan praat hy in hierdie hoofstuk? Waarvan praat hy in die vorige? Die kruisiging. Dis duidelik. Jy lees nie in nie. Jy sê net wat daar staan. Ek gaan. Waarın gaan ek? Na die plek toe waar julle my nie kan volg nie. Was dit die kruis? op sy kruising. Ek gaan om vir julle plek te berei want dit is alleenlik deur die bloed hierin wat Jesus vir ons kan plek maak in die huishouding van God. Anders is daar geen manier wat ons met God versoen kan word nie. Daar's geen manier nie. Daar's geen manier wat die dik gordyn tussen die heilige en die allerheiligste uitgeskeur stel, wees as dit nie is vir die bloed van die lam nie die een wat sondeloos in ons plek sterwe en vir ons die weg voorberei tot in die allerheiligste skryf die skrywer van Hebreërs hy maak vir ons plek ek het groot geword met Jesus praat hier van die wederkoms en die hemel dis nie die teks nie die teks sê dit nie maar as jy nou dink ek haal dit nou net uit daai twee versies uit lees verder en as ek gegaan het en vir julle plek berei het waarheen gaan hy Watse plek berei hy? Hy gaan, sê die teks, na die kruis toe. Watse plek berei hy? In die huishouding van my vader. Kom ek weer en sal julle na my toe neem sodat julle ook kan weet waar ek en die Grieks maak dit dubbel daar. Hy's in Grieks staan so dat sodat julle ook kan weet waar ek waar ek is. En net hier sê mense das uit, sien jy? Sien jy? Wederkom. Goed. Nie die wederkoms nie. Genoview wys. Maar kom ons sê dit is die wederkoms. Kom ons sê ek kom weer en sal julle neem na waar ek is en ons sê dit is die wederkoms wat dit nie is nie. Genoview wys. Dis aan nie sprake van dat hierdie gedeelte van wegraping praat nie. Nie sprake van. Die man wat die eerste 3 versies van Johannes 14 aanhaal as bewys van wegraping het dit dubbel gemis dubbelness. Da, da's da's nie 'n nuance van 'n betekenis van weggraping enigstens in hierdie skrif tensei jy dit inlees daar want jy wille daar hê nie maar dit staan nie in die teks daar nie. Jy kan jy kan wederkoms daar inlees in vers 3 en jy's baie nader maars nog nie wat die teks sê nie. So wat beteken dit as Jesus sê en as ek gegaan het en vir julle plek berei het kom ek weer? Ek gaan nou die res lees dan sien jy hoe val dit te mekaar, is soos radwerk, jy kan nie glo nie. Net rustig lees. Hy gaan waarheen kruis toe om wat te doen voor te berei. Wat voor te berei? Plek in die huishouding van God. Dan dan as hy dit gedoen het, dan staan hy uit die dode uit op. Dan wat doen hy? Dan neem ek julle om te weet waar ek waar ek is. En waar is Jesus? Ek gaan nou vir jou vooruitlees en dan terugkom na daai versies. Ek wil net vir so jou sê waar is hy? Vers 6. Ek is die weg en die waarheid en die lewe. Niemand kom na die Vader toe behalwe deur my nie. Die hoof fokus van hierdie gedeelte is nie hemel nie. Die hoof fokus van hierdie gedeelte is die Vader. Die uithouding van die vader, die hart van die vader, versoening met die vader, verhouding met die vader, deelwees van die vader wat slegs moontlik gemaak kan word deur die kruis. En Jesus gaan alleen, ons kan hom nie saam gaan nie, ons kan hom nie help nie, net hy is waardig, net hy kan sterwe, net hy is rein, net hy is heilig, net hy kwalifiseer om die Lam te wees. En hy gaan alleen, nie een van sy disippels kan saam gaan nie. Hy gaan hom plek voor te berei, dan wat gebeur? Dan, dan kom hy terug, wederkoms. Nee, hy staan op uit die dode en hy maak hulle deel daarvan. Daar waar hy net alleen kan wees, word hulle nou deel van. En dis waar die Vader. Ek is die weg waarın heen hemel toe. Nie sê Jesus, ons praat hier nou hemel nie. Ons praat iets baie belangriker. Waarvan? Die Vader. Ons praat van die Vader. So kom ons kyk na Thomas se interjeksie daar. Thomas sê, "E uh, Here, ons weet nie waar u gaan nie en hoe kan ons die weg ken?" Nou nou waarvan Thomas nou hier praat is Hy sê Jesus sê ek gaan nou vir julle plek te berei dan kom ek terug dan kom haal ek julle en af wat ek julle na waar ek is. Tomas sê maar ons weet nie wat dit is nie. Waar is dit? En hoe's die pad soheen toe? Tomas hoor ookie lekker nie. En Jesus sê ek is die weg en die waarheid en die lewe. Niemand kom na die Vader behalwe deur my nie. Vers 7. As julle my geken het, sou julle my Vader ook geken het en van nou af ken julle hom en het julle hom gesien en die tema is kragtig en onbetwisbaar die Vader. Vers 7. Vers 8. Filippus sê vir hom: "Here, toon ons die Vader en dit is vir ons genoeg." Vers 9. Jesus sê vir hom: "Ek is so lankal by julle en julle het my nie geken nie, Filippus. Hy wat my gesien het, het die Vader gesien en hoe sê jy toon ons die Vader en die Absoluute onderwerp ter sprake is die Vader en die versoening van die disippels met die Vader. En in die eerste plek praat hoofstuk 14 nie van Jesus wat vir ons gaan huise bou in die hemel soos ek groot geword het nie. Dis glad nie daar staan nie. <laughs> ja, ek het ook daai hoe my maalige gebid het vir die huis wat hulle nou gaan hê eendag in die hemel en my maat ook nogals op 'n stoarium gebid het sy derme veranda kan hy waar sy so kan uitkyk. <laughs> Nou dink ek kyk ek het die hoogste respek en agting vir my ouers. Jy moet nou net dit baie deugklik verstaan, maar hoe snaaks is dit nie wanneer dit klap nie met die teks daarvan praat nie. Nou jare later kan ons nou gegigel daaroor, maar groot opregtig alles baie begrip daarvoor, baie respek. Sy het nie vir die, die skrift sê nie, maar dit is gepreek, mind you. So, uh Hoofstuk 14 praat nie eers primêr van die wederkoms nie om nog wegraping sideways daar te gaan indruk. It's not a long stretch, it's an absolute no stretch at all. Dan kyk ons na, het jy tyd vir nog iets? Tyd vir nog iets? Kan ek nog iets sê? Dan kyk ons na 1 Korintiërs uh, 15 want mense het ook daaroor gevra. Ja, die die die, die Vroegneskrif is 1 Korintiërs 15 vers 51. Paulus wat sê: "Kyk, ek deel julle 'n verborgenheid. Nee, ons sal wel nie almal ontslaap nie, maar ons sal almal verander word." Dis die vers wat iemand vir my stuur en sê: "Dars hy, weggrapping." Wat? Gaan <laughs> ek Dis natuurlik glad nie verstaan nie. So 'n um, Ek waardeer dit as mense sê maar hoekom moet ons ondersoekie skryf maar wat van hierdie skrif dis kosbaar hou aandag mee. Ek sê maar net dit staan gladty daar nie so iets moet jou trigger om daai versie op te gee. Wat? Wat sê jou getrigger het want dis definitief nie die versie nie. Dit iemand het vir jou iets verduidelik ergens in 'n preek en dit het nou ver lank so aangegaan en jy gee dit as bewys vir die weggeraping eh uh, die, die, die verleentheid selfs soos wanneer ek dit lees en sê ehm um, ja, ek weet ook nog nie hoe dit werk nie. Hoe werk? So ek neem aan 'n siekie nou met die, die veranderer te doen. Paulus Paulus se krisis wat hy aanspreek in 1 Korintiërs 15 is ehm um, die hele storie oor ehm um, wel, gaan Jesus reg terugkom en ehm um, is die mense wat wat uh, wat nou gesterf het voor dat Jesus terugkom die gelowiges is, is hulle enigstens die mense wat leef agter of is die mense wat gesterf het enigstens bevoordeel bo die mense wat in die lewe bly en dis nog 'n isu en volgende een is um, maar maar hoe gaan dit nou wees uh, as ons nou of sterf of Jesus terugkom uh, het ons nog hierdie liggame en hierdie lewe en hoe gaan dit werk en en Petrus skryf hierdie oral in hoofstuk en hoofstuk 15 dis die agtergrond maar Ek wil jou ek wil jou sterk aanbeveel om ehm um, by hoofstuk 1 te begin. 1 Korintiërs 1. As jy nou nog nie begin het is, is 1 te begin spesifiek nie alhoewel dit ook goed sou wees maar begin by 1 Korintiërs 1 en kom net kom net bietjie in die gemeente in sodat jy by die vrae kan uh, afkom wat hulle vir Paulus vra want die vrae wat hulle hom vra is baie spesifiek. Nou ek gaan jou 'n wenk gee van eh uh, Korintiërs 1 tot Korintiërs 6. Praat Paulus met die Korintiese gemeente oor goed wat hy gehoor het wat na nou hom toe gekom het deur deur boodskappers en sê hoe gaan dit in die Korintiese gemeente in die eerste 6 hoofstukke reageer Paulus op sy op die verbale verslag wat hy gehoor het maar van hoofstuk 7 af reg tot en met hierdie oomblik Reageer Paulus op vrae wat die Korintiese gemeente vir hom per brief gestuur het. En hy begin ook hoofstuk 7 so, aangaande die vrae wat julle vir my gestuur het per brief. En hy begin dit nou antwoord. En en die vraag oor wederkoms en die aard van 'n mens se liggaam wanneer jy nou sou sterf of die gelowiges wat voor ons gesterf het of weet, so aan, so aan, ehm um, dit is die saak wat Paulus behandel geen sins en die naaste naby Es daar enigstens iets van 'n wegrapings teologie wat deur hierdie teks ondersteun word nie. Al wat Paulus sê in vers 51 is kyk ek deel met julle 'n geheim mee, ons sal wel nie almal sterf voor Jesus terugkom nie, maar ons sal almal verander word. Dan Paulus sê ek weet ek gaan verander word, hierdie hierdie tydelike liggaam gaan met 'n ewige liggaam oortlewe word en dan sê hy presies hoe dit werk, dit weet ek nie maar om die verandering nou as wegraping te sien, moes iemand jou voorgesê het. Want jy het dit verseker in hierdie teks gekry nie. 1 Korintiërs 15 vers 51. Nou kom ons gaan kyk na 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 nog 'n gedeelte en dan wil ek net 'n finale woordjie bysit. Uh, ek gaan dit probeer vinnig maak want ek besef die video is nou al lank, maar 1 Korin ehm uh, 1 Tessalonisense 4 vers uh, 15 Goed, kom ons begin by vers 13. Maar broeders, ek wil nie hê dat julle onkundig moet wees met betrekking tot die ontslapenis nie. En daal klaar, hoor jy wat gebeur? Dit is dieselfde situasie wat in Korinte gebeur het. In Korinte ehm um, het die gelowiges het almal die wederkoms van Christus ehm um, verwag in hulle eie lewenstyd, veral veral nadat hulle Matteus 24 gelees het want in Matteus 24 en ek het dit nie eers behandel nie en ek gaan ook nie nou nie want daarvoor is verseker nie tyd nie. Sê Jesus al hierdie dinge gaan gebeur in hierdie geslag. Hierdie geslag sal nie verbygaan voor al hierdie dinge gebeur het nie. O. Oh, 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 like, ons algeene wat ouens laat nieterop tot op hulle dubbe. En kleuterop tot op hulle dubbe. Maar maar Paulus het nou dieselfde situasies wat die Korintiërs is, is ons verwag Jesus kom terug in ons eie lewenheid. En intussen het daar gelowiges wat sterf van ouderdom of wat ook al die sakes. Wat nou, wat van hulle? Jy weet Jesus het nog nie gekom nie, hulle is dood in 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 hulle enig wat wat was 'n paniek wat onder die mense losgebreek het. En die konteks van dit is Van dit wat Paulus skryf in 1 Tessalonisense is dit. So hy sê broeders, ek wil hê dat julle onkundig moet wees met betrekking tot die onslapenis nie sodat julle nie treuer soos die ander wat geen hoop het nie. Daar kry jy die konteks. Sê so ons, julle kan nie treuer oor die mense wat dood is wat in Jesus dood is, soos die wêreld treuer oor mense wat nie by hom is nie, wat nie be Christus is nie. Helaat geen hoop nie. Julle het hoop. Sien, so, jy kan nie op dieselfde manier treur nie. Ja, dis hartseer as ek iemand wat naby aan my is deur die dood verloor. Ja, natuurlik is dit hartseer, maar daar's dieptes van treur wat totaal en al alwesig is in Christus. Omdat ek weet hierdie skeiding is baie baie kort en tydelik, kortstondig. Want as ons glo dat Jesus gesterf en opgestaan het, dan sal God ook so die wat in Jesus ontslaap het, saam met hom bring. Wanneer met die wederkoms want dit is die lering wat almal ken dis die wederkoms vers 15 want dit sê ons vir julle deur die woord van die Here dat ons wat in die lewe oorbly tot by die wederkoms van die Here die ontslaapenes hoe genaamd nie sal voorwees nie dis die issue die issue is is die mense wat dood is voordat Jesus teruggekom het agter nou gaan hulle nou uitmis Petersie, ag Paulus nie, nie. Jyde, jyde nie. is nie netelik nie. Hulle hulle verstaan, hulle is mos hulle is by Jesus. Uh met die wederkoms bring Jesus hulle saam. Dis 'n geweldige gebeurtenis. Dit stop die hele wêreld, dit stop tyd. Daar's niks wat aangaan op aarde na die wederkoms nie. <laughs> Want 1 Thess 16 die Here self sal van die hemel neerdal met 'n geroep, met die stem van 'n ardsengel met die geklank van die basuin van God. En die wat in Christus gesterf het, sal eerste opstaan. Daarna sal ons wat in die lewe oorbly, saam met hom in die wolke weggevoer word, die Here teëgemoot in die lig, en so sal ons altyd by die Here wees. Bemoedig mekaar met hierdie woorde, die doel van Paulus se skrywe is die wederkoms. En eh uh, ek kan niks skens daar indruk nie, toe moet ek voel dit hoort te doen nie, want die enigste ding wat raak hoort is dit wat daar staan, niks anders doen. Maar Kom ek sluit af met hierdie gedagte. Is dit nie baie interessant dat Jesus 'n gelykenis vertel van die koring en die onkruid wat saam op die land staan. En toe vra die werkers vir die plaas-eienaar, moet hulle die onkruid uittrek. En in 'n daai uittrek die onkruid wegvat met oordeel te doen. Nie wegraping want die ongelowiges word nie weggraappings teologie het niks met ongelowiges te doen nie. En die plas eienaar in God in Jesus se vergelykenis wat God is, wat met sy engele praat, sê los hulle. Laat hulle saam groot word. En dan op die dag van die oes trek hulle altoe gelyk uit. En skei dan die koring en die onkruid en verbrand die onkruid, Jesus se woorde. Salle mense se sele. <laughs> Dankie vir almal se reaksies. Ek hoop dit bring 'n bietjie meer duidelik.